Dis Anders Visser van die Oudtshoorn Courant, vrijdag 26 februari. Ek is hier in Parkweg, wat twee dames wat 7 maanden geleden in Oudtshoorn kom aftreed, dit op hulle self geneem het, om hierdie middelmannetjie in die weeskante van die pad skoon te maak. Ek is nou hier so by Emien Botma en Linda van Rensburg. Dit is nou al hulle derde week, einde van hulle derde week wat hulle hier is. Hi Emien, hallo Linda. Hallo Hannes. Vertel gou vir my, hoekom doen julle wat julle doen? En wat is die rede? Anders, ja, soos jy sê, ons is nou so 7 maanden in Oudtshoorn en ons het, wat ons graag wil doen, ons wil een bijdra vir die gemeenskap lewer. En ek ry baie fiets en ek het gesien, Parkweg lyk vir my na wense nie. Ja. En ons ken het maar deur ons lewe heen. As jy nie van jou kant af iets doen nie, dan dit help nie, jy klaar nie. Toen is eenvoudig al die goed in die blauw karretjie gelaai, grawe, hark en snoeiskere. Ons wil afhankelijk net die bome snoei, maar as jy het begin snoei, dan sien jy nie, maar dis jy goed genoeg nie, toet ons begin skoffel ook. Ja. So nou is ons op een stadium, ja, ons het amper 900 meter voltooi, en dis vir ons heerlijk om in Oudtshoorn te bly, en ons wil graag by soortgelyke projekte betrokken raak. Okay, Linda, jy het vir my gesê, as jy moeder loos raak, dan kyk jy net terug. Wat? Stop, ons het kyk terug na die 800 meter wat klaar wat? Is en dan gee dit jou nuwe moed. Okay. En as jy terugkyk, dit is hoe ons eindelijk Oudtshoorn leer ken nie. Baie skoon dorp. Ja. So daar is, ek glo ook as gevolg van COVID, plekke wat bietjie agtergebly het. Ja. En ons wil graag 'n verskil maak. Okay, so as jy 'n boodskap het, Emien, een boodskap van Oudtshoornse mense, wat sal julle vir hulle vra? Wat behoort mense te doen? Ja, Hannes, ek dink as elke ouetjie net voor sy eie gebied skoon maak, ons woon nie eers in die straat nie, ons woon op 'n ander plek. Ja. En maar ons het gesien hier kort 'n bietjie aandag, so eintlik is die boodskap net, maak net voor jou skoon. Dit kan nie 30 of 40 of 50 meter wees en dan gaan ons van ons dorp 'n pragtige dorp wees. Ja. Ja, dis eintlik waaroor die droom in Bonnievale destyds begin het, as ek reg onthou, dat elke ouet net sy eie plek skoon gemaak. Ja, ja. Ek dink dit is, ons kan allemaal hande vat vir die municipaliteit. Ja. Allemaal wil kommentaar lewer, as nie net voor jou huis skoon maak nie, as daar een samenwerkingsooreenkoms is, wat ek glo, hier is al baie maar dat allemaal net aan die deel neem. Ja, ja. En nie teen die municipaliteit werk jy, maar saam met hulle werk. Ja, ek dink, ek weet nie of julle bewus is nie, maar hier die straat waar julle staan, is die hele klomp bome geplant. En ek is Oudtshoorn initiatief het dit begin en hulle het al 1600 bome geplant.